Het jy al gehoor van 'n medikasie wat hulle noem Jenny's tablets wat vir urinesuur is? Ja. So ons almal ken mos nou Purikos, maar het jy al gehoor van hierdie Jenny's tablets? En sommige mense kry baie goeie sukses daarmee. So wat is jou ervaring daaroor? Wanneer ons die urinesuur bootcamp aanbied, bespreek ons hierdie medikasies. Natuurlik bespreek jy dit met jou dokter en jy moet nooit medikasies verander of stop sonder jou dokter se toestemming nie. Maar dit is baie interessant om oor nuwe medikasies of natuurlike medikasies te leer. En hierdie Jenny's tablets het natuurlike komponente wat teen hierdie urinesuur gaan. Een van ons coaching vriende gebruik dit met groot sukses wat sy knie byvoorbeeld beter raak. Nou natuurlik, die ding is, jy moet eers jou insulienweerstandigheid wegvat en hy het. So partykeer het jy net 'n hulpmiddel nodig om 'n seer knie net beter te maak. Karnivoor help vir baie dinge en baie mense raak ontslaaf van hulle hoë urinesuur deur dood eenvoudig die karnivoor dieet reg te doen. Maar soms is medikasie toepaslik. Ons is nie teen medikasie nie. Veral nie natuurlike medikasie nie. En natuurlik moet jy, soos ek sê, dit met jou dokter bespreek. Maar baie interessant, die Purikos medikasie wat so baie gewild is, het baie neeweffekte of soos ek vroeër gesê het, effekte. Nou van die effekte wat mense rapporteer is byvoorbeeld naarheid, 'n veluitslag, ook moegheid, duiseligheid, velprobleme, daai tipe goed. Maar WhatsApp my, dan doen ons 'n karnivoor keto word coaching sessie. My nommer is in die bio. Ons het die urinesuur bootcamp gedoen. As jy belangstel daarin, en ons het 'n video-opname gemaak daarvan. Jy kan my op jou WhatsApp hê. Raak ontslaaf van jou insulienweerstandigheid. Insulienweerstandigheid veroorsaak urinesuur wat teruggehou word. Rooi vleis kry baie keer die skuld vir gout. Sien die waar dit vandaan kom, dit kom van die te veel insulien af. Suiker wat hoog is in inname, stysel wat hoog is in inname, gee vir jou insulien wat opgaan en dan kry jy hierdie opregulering van die urinesuurretensie. So vleis kry altyd die skuld vir die sonde van die suiker. Maar WhatsApp my, dan bespreek ons dit in 'n coaching sessie. Doen 'n karnivoor keto word coaching sessie met my. En dan kry jy ook resepte, accountability partner in my, coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet. Die coaching wat ek en jy gaan doen, gaan wees op WhatsApp video call, en die bootcamps waarna ek verwys is op Google Meet. Ons maak video-opnames en ons het PDF's in Afrikaans.